So ons het aan die een kant nou, ek wil sê, 'n staatsgedrewe oplossing en dan natuurlik nou is daar 'n paar manne wat nou self wil inent. Wat is die stand van sake daar? Wat is die voordeel daarin? Wat is, ek wil sê, is dit goed? Is dit gekompliseerd? Is dit onnodig? Ja, kyk, ek dink dit het in vanoggend se gesprek ook baie duidelik uitgekom dat die staat op sy eie gaan nie hierdie ding kan doen nie. En ons het redelik vertroue in die proses dat die minister regtig waar erns gemaak het daarvan om privaat sektor te betrek. As ons net kyk, ons as produsenteorganisasie, tot watter mate hulle ons gebruik het. Jy weet, waar ons nou kan sê wat ons bykans 'n miljoen diere geënt het. Natuurlik het hulle het vir ons voorkeur gegee in alle gevalle oor dat die virus natuurlik die suiwelbedryf so erg raak, het ons die voordeel gekry om eerste te kon ent. En het Maar hulle ons het ook eintlik geluister, Fanie, nee. Ek dink dit klink vir my of dit die eerste was. Ja, hulle het werklik waar en ek moet sê ons laaste 200 300 000 dosisse enstof wat ons gekry het, is direk aan ons as bedryf toegeken. Dit is nie eers provinsies toe. Dis direk aan ons toegeken. So ons kon rapporteer waarheen ons dit sou vat en wat ons daarmee gaan doen. En ons het dit in Onderstepoort self gaan haal en dit Natal toe gery en Oos-Kaap toe gery en waar ook al nodig was. So dit was 'n wen geweest, 'n groot wen en die eerste eintlik dat privaat sektor tot so 'n mate toe betrek is by hierdie hele veldtog teen bek en klou.